Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ek is Wiets Behr en hierdie kwartaal kyk ons na die boek van Psalms. Ons is nou by les 10, Lesse uit die verlede. Ons geheeteks is in Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Ek lees weer Psalm 78 vers 3 tot 4. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir hierdie geleentheid om 'n Bybelstudie saam met U te doen. Dankie Here dat U ons seën met hierdie studie en dat U dit in ons harte skryf. Ek vra dat U werklik ons geestelike toestand sal oopmaak vir U woord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weer eens baie dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Maandag, die 4de Maart, herdenking van die verlede en lofprysing aan God. Gaan lees gerus Psalm 105 en dan vra die les watter historiese gebeure en die lesse wat daaruit geleer is, word in hierdie Psalm na vore gebring. Nou Psalm 105 herdenk die sleutelgebeure van die verbondsverhouding tussen die Here en Israel. Dit fokus op die verbond met Abraham om die beloofde land aan hom en sy nageslagte te gee. Dit toon ook die belofte wat aan Isak en Jakob herbevestig is, danksy die besturing van die Here deur Josef, Moses en Aaron, as ook tydens die inneem van die land Kanaan wat vervul is. Die Psalm bring ook hoop aan God se volk, siende dat die wonderdade wat die Here in die verlede verrig het, die onveranderlikheid van sy liefde toon. Psalm 105 vers 1 tot 5 en 7 tot 8 lees soos volg. Loof die Here, roep sy naam aan, maak onder die volke sy dade bekend. Sing Psalm sing tot sy eer, spreek van al sy wonders, beroem julle in sy heilige naam. Laat die hart van die wat die Here soek, bly wees. Vra na die Here en sy sterkte. Soek sy aangesig altyd deur. Dink aan sy wonders wat hy gedoen het, aan sy wondertekens en die oordele van sy mond. Hy, die Here, is onse God. Die oor die hele aarde is sy oordele. Hy dink vir ewig aan sy verbond, aan die woord wat hy ingestel het vir duisende geslagte. Psalm 105 is gelyksoortig aan Psalm 78. Aangesien dit God se getrouheid aan die volk dwars deur die verbondsgeskiedenis onderstreep, met die doel om God te eer en te verheerlik en sy kinders tot getrouheid aan te moedig. Maar in teenstelling met Psalm 78, wat op die volk se foute fokus, fokus Psalm 105 eerder op die verbondsgeskiedenis deur die lewens van Israel se grootste patriarge en toon hoe dat God hul stapsgewys lei en hoe dat die patriarge te midde van swaar kry geduldig deurdruk. Hierdie psalm is ook 'n beroep om die patriarge se voorbeeld te volg, naamlik om geloof aan die dag te lê en om vertroue op God te hê. Psalm 105 het 'n trant van 'n loflied wat toon dat ons die verbondsgeskiedenis moet ken wanneer ons hom waarlik wil loof en prys. Die geskiedenis het 'n tweeledige doel. Dit bevestig ons geloof en het verskaf baie redes om hom te loof en prys. Die aanbidders word as die nageslag van Abraham en die kinders van Jakob aangespreek, soos in vers 6, o nageslag van Abraham, sy knegg, o kinders van Jakob, sy uitverkorenes. Dit toon dat die nageslagte as vervulling van God se belofte beskou word. Genesis 15 vers 3 tot 6. Verder het Abraham gesê, aan my het u geen nageslag gegee nie, so sal dan die bediende van my huis my erfgenaam wees. Toe kom die woord van die Here tot hom en sê, hierdie een sal jou erfgename nie wees nie, maar die een wat uit jou liggaam sal voortkom, hy sal jou erfgenaam wees. Daarop lei hy hom uit na buite met die woorde, kyk nou op na die hemel en tel die sterre as jy hulle kan tel. En hy sê vir hom, so sal jou nageslag wees. En hy het die Here geglo, en hy het hom tot geregtigheid gereken. Die psalmdigter onderstreep die feit,
dat patriarge nie anders as die daaropvolgende geslagte van Godse volk is nie. Let op die klem wat die skrywer op Godse oordele hier lê. Oor die hele wêreld geld sy beslissings. Vers 7 sê hy die Here is onse God, oor die hele aarde is sy oordele. Ons moenie vergeet dat onse God die soewereine leier van die hele wêreld is nie, en sy goedertierenheid is vir die ganse mensdom. Psalm 96 vers 1 sê sing tot eer van die Here, 'n nuwe lied, sing voor die Here, o ganse aarde. 'N vraag ter nagedagte. Ons is kinders van God. Hoe behoort ons onsself dus in hierdie onafgebroke volk van God, wat vanaf Abraham tot in die hede strek, te beskou? Galasiërs 3 vers 29. En as jy aan Christus behoort, dan is jy die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Watter lesse behoort ons as Christene uit Israël se geskiedenis te leer? Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, dankie vir u beloftes, dankie vir u liefde en dankie dat ons kan deel wees van 'n nageslag wat van u afkom. Dankie Here dat u ons geskape het om te weet dat u in beheer is. Dankie Here vir elke voorreg wat ons het. Help ons om uit te gaan in die wêreld en werklik 'n voorbeeld vir ander te wees. Help ons om meer te leer van u woord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.